Heilige Vader, ons dank u voor uw woord, dat is voor ons kostbaar. Ons dank u voor hier die weekse studie. En terwijl ons hier gaan nadenken, mag het ons leiden om mooier mensen te wees, meer zoals Jezus. Mag ons ons zending en roeping besef en uitleef. En mag u verheerlijk worden hier ons gesprekstijd vandaag. In Jezus' naam. Amen. Goed, so die eredienst kom later, sal jy ons moet saampraat. Is daar microfone wat die ronde gaan doen? Ek sien nie, maar as daar is, wys net vir my, dat allemaal kan hoor wat jy wil sê. Abraham se herkomst is waar ons praat vandag, en specifiek die roeping van Abraham. So ek wil jy moet jyself die volgende indink. Jy lê in slaap een aand, lekker rustig op die bed, en die volgende oomblik is daar een helder lig, en die engel staan langs die bed. En die engel sê, jy moet trek. En een mens is geskok door so'n versoek en door die teenwoordigheid van die engel. En voordat een mens iets verder kan vraag daarover, verdwijn die engel. Nou wat nou? Wat sal die vrouwe wonder? Wat moet ons pak? Hoe gaan die weer wees? Wel, ons weet nie waarin ons gaan nie, dit is een baie moeilike vraag, maar ons moet pak, ons moet trek. Wat gaan die man so bekommer wees? Wat van die huis en die dinge wat ek nou hier moet achterlaat? Wat gaan ek nodig hê vir die reis soen toe? Hoeveel geld en kost moet ek vat? Wel, ons weet nie, want ons weet nie eers waarin ons trek nie. Verstaan nie miskien hoekom Abraham een geloofsheld genoem word? Want hy is bereid om in geloof daar die stap te neem en te trek, en hy weet nie waar hy moet trek. In vandagse termen sal ons sê, dit klink net nie recht vir een mens. Maar Abraham doen het. En een van die redes hoekom hy geloofsheld genoem word. Hebreërs 11 vers 8 beskryf hom daarom in die hoofstuk oor die geloofshelde as volg. Omdat hy geglo het, het Abraham toe God hom geroep het, gehoorsaam weggetrek na die land wat God hom as sy erfdeel sou gee. Hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou beland. En ek dink dis wat ek probeer uitbring het in die inleiding. Weggetrek sonder om te weet waar hy sou beland. En baie keer in die Bybel, wanneer God mense vra om iets vir hom te doen, gebeur dit. Dat God gee genoeg inligting vir die mense om dit te doen, maar nie genoeg om alles te weet nie. En ons gebruik weer vir Abraham as 'n voorbeeld op Berg Moria, waar hy sy seun moet offer. Die versoek wat God tot hom rig is een versoek wat bots met God se geopenbaarde wil tot op hede. En Abraham moet in geloof daar die stap neem om te sê, ek het net soveel inligting, maar ek vertrou God met die balans. Nou, een toepassing vir ons vandag. Ons wil alles weet, wanneer ons een besluit maak. Alles moet perfek in plek wees, voordat ons daai stap in geloof neem, partykeer. Maar die probleem is, dan is het nie geloof nie. Hoeveel geloof het een mens nodig as alles reg en alles in plek moet wees? En ek weet nie van julle nie, maar ek sukkel partykeer daarmee. Goed, enige kommentaar bydra sover. Jy kan praat, broer. En nie net dit nie, ek wil aanvoeg daarby. Die plek waar hy gaan moet sy nuwe lewe begin, daar was niks daar gewees nie. So kom ons sê dit in ons termen, die Heere roep jou, en uiteindelik op reis besef jy is op pad na, en ek gebruik dit as een voorbeeld, die name woestijn. Dit is jou uitbestemming. Okay? Dat is niks. Jy moet alles van vooraf begin. So ja, dis een geweldige ontwrichting, maar ek dink een voorbeeld vir ons in ons levens, dat wanneer God ons roep, of wanneer hy groot dinge van ons verwag, gee hy nie altyd 100% al die inligting en antwoorde wat ons wil heen. Hy gee genoeg dat ons hy eerste stap kan neem, en wanneer ons hy stap neem, dan betek hier volgaan nog inligting, betek hier nie. Maar ons moet bereid wees om in geloof hy stap te neem, en ons sukkel daarmee, ek sukkel daarmee. En ek kyk na 'n paar mense wat onlangs besluite geneem het om sendingwerk te gaan doen, En hoe hier die stap in geloof, dit was 'n groot stap geweest, maar soos hulle begin die stap neem,
maak die Here vir hulle deure oop. En soos die deure oop gaan, neem hulle nog een stap. En so word dit 'n avontuur saam met Here. Maar jy moet daai eerste stap in geloof neem. En doen dit as daar iets is wat die Here op jou hart plaas, wat hy wil hê jy moet doen. Al is dit moeilik, neem maar 'n stap in geloof. Nou, Abraham se uittog uit Ur, dis 'n groot story, natuurlik vir al die mense, want almal dink, daar's fout met Abraham. Was daar iets spesiaal aan Abraham, dat God hom geroep het? Niks. Goed, hy was wel af gewees. Al die masker af, skies oom, ek, ja? As ek... Goed, so ons kan aanneem met 'n verhouding met die Here gehad. Maar, ja? En ons weet het in die rest van die verhale. Maar kies God mense, is die vraag, as gevolg van die mense of as gevolg van God? Wat het Abraham geseend gemaak? Dis God wat hom geseend het. So, ek gaan nog een voorbeeld gebruik. Die Here roep hom na die beloofde land. Die beloofde land, as 'n mens in menselike terme daarna dink, so ek dink so die Laagveld wees, waar alles vrugbaar en mooi is, of die Bosveld, die mooiste deel in die wêreld, of, weet, maar die beloofde land is 'n onherbergsame woestynland. As daarom 'n rivier, en om die rivier is 'n bietjie vrugbaarheid, maar die res is eintlik nie so mooi nie. Maar wat het die beloofde land beloofd gemaak, of geseend gemaak? Godse woord en Godse teenwoordigheid. So as daar iets is in u lewe wat u vir God moet doen, dit gaan nie oor die plek, dit gaan nie oor die omstandighede, dit gaan oor die teenwoordigheid van God, en gehoorsaamheid aan Godse woord, soos jy nou gesê het. Ek sou baie ander plekke gekies het om iemand in te vat, as ek praat nou menslik gesproke daarna. Maar miskien kies God juis hierdie gedeelte, want hy wou nie gehad het dat Abraham en sy nageslag vertroue moes hê in hulle vermoë om goeie landbou te bedryf, of in hierdie pragtige omgewing, want in 'n onherbergsame woestyngebied moet jy op die Here vertrou. Jy het nie 'n keuse nie. En ten spyte daarvan word dit een van die vrugbaarste en beste plekke op aarde. Nie weens hulle landbou of hulle besigheidsvernuf, omdat God daar teenwoordig is. En ek dink dis 'n les vir ons. Onthou julle vir oom Bernard Fikker wat hier was? Dr. Fikker se pa. En ek het die verhaal al 'n paar keer vertel, en ek wil dit kortliks met u deel. Hy het gepraktiseer as 'n homeopaat tot in sy 90's. En al rede hoekom hy opgehou het om te praktiseer, is omdat hulle die gebou wat hy gepraktiseer het, verkoop het. En Dr. Fikker kom op en vra sy pa, dis nou tyd om af te tree, waar wil jy aftree? En hy vat hom na al die mooi aftreeoorde en al die mooi plekke van die kerk, en toe hy die route en die toer gedoen het, toe sê hy vir sy pa, vir sy seun, ek wil gaan aftree in Pretoria Wes. In Danville, daar is 'n aftreeoord. En hy sê vir sy pa, jy het jou lewe lank hard gewerk, en weet, hoekom wil jy daar gaan bly? Hy sê, want ek het gesien, daar kan ek 'n verskil maak in mense se lewens nog. En hy het gaan aftree daar, en hy is uiteindelik oorlede op 96, om Fikker. Maar ek dink so by myself, dit maak nie saak waar jy is, soos die Joodse volk. Die Here vat hulle na 'n plek wat ons sou sê, nie die ideale plek is nie, maar dis God se teenwoordigheid. Waar die Here jou plaas in die lewe om 'n verskil te maak, gaan jy geseend wees. Want die Here se teenwoordigheid is wat jou seën. En dis vir my 'n baie belangrike les uit hierdie week se gesprek. So, het die Here al van jou iets gevra om iets te doen in hierdie sin, daardie stap in geloof te neem?
En ek wil, jy moet dink aan iets in die lewe waar dit op die oomblik miskien 'n besluit is, of in die verlede en hoe jy gereageer het, wanneer die Here jou vra om daai stap te neem. Is daar iemand wat wil deel, 'n kort getuienis, van 'n geloofstap wat jy geneem het soos Abraham, en wat dit vir jy beteken het? Ek is nou by jou, daar is hande achter. Ek kan miskien een microfoon so toe vat. Ja, there, sorry, okay. En dan die ander kant so lang die kant toe kom. Ons het na 18 jaar in die pastorale werk in die Kaapkonferensie skielik daar moes uit. Die poging wat Pieter sou hou, sy sale was reeds betaal. Mense het ons beswadder. Lelike goed van ons gesê. Maar ons het gegaan. Van pastorale werk na literatuur evangelisasie. En my man het oor die 50 jaar vir die Here gewerk. Sonder 'n pensioen. Partykeer sonder al die voordele wat 'n pastorale werker sou kry. Maar die Here het gesorg. En dit is waar ons vertroue moet wees, die Here se sorg. Sy genade, ons het in die holte van sy handpalm geleef. Elke dag. Ons het nie meer medies gehad nie, maar dit was voorsiening, voorsien vir ons. Tot vandag toe, wat ons in ons 70's is, my man het hierdie maand 78 geword. Ek word einde Julie 74, die Here het altyd gesorg. Al drie ons kinders het matriek gemaak. En die wat wou verder gaan leer, het beurse gekry. Die Here het gesorg. Ons moet vertrou op God, elke sekond van ons lewe. Dankie. Baie dankie vir daardie getuienis, en ek dink ons kan almal soortgelyke getuienisse gee. Hier was 'n hand, Chester, mikrofoon is op pad. Hoe die Here vir ons ook gesorg het in tye wat ons nie geweet het waarheen om te gaan nie. 4.5 jaar terug het die Here vir my en my vrou gewys dat ons met ons kinders homeschool. My kind was in standaard 4 en dan staan daar in sy boek wat hy moet leer oor seksisme. En kort daarna het ons besluit om uit die stede uit te trek. En ons gedog in Sanin, is beautiful daar, ons gaan daar in die werk begin daar opkom, en heeltemal in die noorde. Maar hier het ons geplaas in Bella Bella, 20 kilos uit die dorp uit, 'n fantastiese plaas. En ons word wakker met die waterberg in ons gesig, en die voels, en ons in die bosveld. En nou die dag, en ek is altyd betrokke in die gemeenskap, hoe om te help, hoe om alles te doen. En nou die dag, toe draai Tannie om, en sy sê, Chester, ek glo vas, dat die Here jou hier geplant het vir ons. Want jy het reg gekry dat die gemeenskap hier besig is om dinge saam te doen. Saam met dinge te doen. En ek het vir Here gesê, Here, ek wil nie sukkel met petrol, met ons bedryf vir besigheid. En ek is 400 kilos retour verder weg van waar ek altyd besigheid doen. En vir die afgelope 3.5 jaar het ek nie een dag gewonder waar gaan my petrol vandaan kom nie. So as 'n mens na die Here luister en hy maak vir die paaie oop, sal jy geseend wees in alles wat jy doen. Dankie vir die getuienis, Chester, en ek hoop dat hierdie gesprekke en getuienisse van mense eerstehands vir u betekenisvol sal wees, as u miskien nou staan op 'n punt wat u 'n besluit moet maak. En praat met hulle, die wat nou gepraat het ook, en andere, en leer dat dit is moontlik om daardie stap in geloof te neem. En aanvanklik gaan dit goed, die Here seën vir Abraham, en toe wat gebeur? Skielik is daar 'n droogte. Dit het gereeld gebeur, en in droogte tye het die mense baie keer Egipte toe gegaan weens die vrugbaarheid van die Nylvallei, was daar altyd oorvloed van kos gewees. So ek dink 'n les hier, en die Here vat hulle na hierdie plek, maar dinge gaan nie altyd 100% volgens plan, want hulle ly ook en kry swaar onder hierdie droogte en hierdie omstandighede. So die plan vir die Here, die getuienis wat ons nou gelees het, die Here sal voorsien, of gehoor het,
die Here sal voorsien. Maar daardie voorsiening kom somtyds deur moeilike en swaar tye wat ons geloof versterk. Ons haat daai tye wanneer ons in het is, maar wanneer ons terugkyk kan ons sien hoe die Here ons gedra het en wat dit vir ons beteken het. So moenie die slegte tye wat ons deurgaan, moet dit nie haat nie. Al is het moeilik, weet dat is die Here se manier om nie sterker te maak vir dit wat voorlê. Maar hierdie geloofsheld wat ons nou so mooi oor gepraat het, hierby maandagse gedeelte gebeur daar 'n snaakse ding. Want hy kom in Egypte en hoe lyk sy vrou? Sy is mooi. Sy is baie mooi. So mooi soos my vrou. En nou het hy 'n uitdaging, want hy is bang dat die koning van Egypte of die farao gaan haar as 'n vrou wil vat. Nou, hoe werk dit dat hy tot dusver die Here vertrou in soveel dinge bereid is om te trek na 'n land, hy weet nie eens waar is die land nie, al sy wortels te trek en die Here versterk sy geloof en skielik kom hy op hierdie oomblik wat hy nie meer vertrou nie. Nog 'n voorbeeld is Elia, Boberg Karmel, 1 Konings 18, is daar 'n groot geveg tussen Elia en die 850 priesters. Die Here oorwin, hy maak hulle dood, en die volgende oomblik vlug hy van Isebel se aanklag, laat sy hom gaan doodmaak. Maar hy vlug 'n dagreis in die woestyn in, sonder kos of water. Wat het hy eintlik probeer doen? Ja, hy het probeer selfmoord pleeg. Hy wou nie meer leef nie. Dieselfde met Jona wat onder die bos daar sit. So, hoe is dit moontlik dat 'n mens kan gaan maar van so 'n wonderlike geestelike hoogtepunt na 'n absolute laagtepunt? Jona, Elia en Abraham. Wat is die les wat ons daaruit kan leer? Ons is feilbaar, oom Joe. Dis waar. Niemand is volmaak of perfek nie. OK? Ja. OK. So dis baie belangrik. Ek het 'n stem hier gehoor. Ek het nie gesien wie dit was nie. Suster Kon. Sonder wat Jesus vir ons gedoen het, is korrek. Korrek. So alles is deur Jesus se verdienste, se les. Goed. So ons is nie eens gered, altyd gered. As ons weet 'n verhouding met die Here het, dan hoef ons nie verder te bekommer. Ons kan val. Ons is feilbaar. En ek dink nie ons moet dit ooit gebruik as 'n verskoning. Met ander woorde sê ons is ook maar mens soos Abraham of Dawid. Baie keer wil ons Dawid as 'n voorbeeld gebruik. Die bedoeling van die sondes wat opgeteken is in die Bybel is nie om dit te vergebruik as 'n verskoning in ons lewe. Dit is eerder die bedoeling daarvan is om te besef dat ons kan val, een, maar as ons val, is vergifnis en sonde ook nog steeds beskikbaar. En ek dink daardie gedeelte van die les is vir my geweldig belangrik. Goed, iemand iets byvoeg? Asse, mikrofoon is net daar by jou. Ja, maar nee, die feit dat Abraham vir Farao gesê het, dis my suster, ja, is vir my 'n bewys van sy baie groot geloof, weer eens. Dit was gebruik in daai tyd gewees, dat as die koning van 'n vrou hou, dan maak hy die man dood en hy vat haar. Ja. Dawid het dit ook gedoen. So hy het geweet, hy is 'n asempie teen die magtige Farao. Maar hy het 'n ander ding ook geweet, dat God het gesê, deur Sarai van die hele wêreld geseend wees. Maar wat hy toe gedoen het is, hy tree net uit die situasie uit en hy sê, God, dis nou nie meer my probleem nie, dis nou jou probleem. Jy kan Farao aanvat, ek kan hom nie aanvat nie. En dit is wat God ook gedoen het. Nadat Farao haar as vrou gevat het, het hy baie gou by Abraham gekom en sê, hoor hierso, hier is jou vrou terug. Die Here het my gepraat, hier is jou vrou terug. So dit is weer eens vir my 'n bewys van sy groot geloof, dat hy uit die situasie uit kan tree en sê, Here, dis nou nie meer my probleem nie, dis nou jou probleem, baie dankie. Interessante perspektief, ek het dit nog nooit voorheen gesien nie.
En ons sien het eerder dat hij niet geloof gehad het, omdat hij niet God vertrouw het om die situatie oor te laat. Maar ik denk die probleem was eerder dat hij niet die waarheid vertel het. Of een wit linkje of halve leen. En vrijdagse gedeelte verhaal het. Want was het zijn zuster? Wel, nee, niet zijn bloedsister nie. Maar het was toch een familieverwantschap. So in daardie opzicht, als hij eerlijk was en hij het ten volle vertrouwen, denk ik, ons kon samengaan met die gedachten. Maar die feit dat daar een beetje oneerlijkheid in zijn hart is, omdat hij niet die waarheid vir Farao wil vertel, laat mens toch wonder. Nou, kom ons praat net vinnig oor die leen wat hij vertel, en een wit leentje. Is het niet aanvaardbaar om een wit leen te vertel, als je iemand zijn gevoelens daardoor kan beschermen? En maar zijn witte, een kleinkie. Wat als ik iemand daardoor kan helpen? En ik heb so ruk terug een preekje gepreek waar ik een voorbeeld gebruik het van die Joden, wat weggesteek is gedurende die Tweede Wereldoorlog. En die Duitsers komen aan en vraag: steek je Joden weg? Ja, sê, gaan hulle die Joden vat en concentratiekampen te vat. Als je nee sê en je vertel leen, kan je daai mensen zijn levens red. Is het dan nie een gerechtvaardige leen nie? Want als je het niet die leen vertel nie, dan is je aandadig aan moord. Daar is een verskil. So, ek dink ons kan nou en dan een wit leentjie vertel. Ja. Ek dink ons moet dit kwalificeer. Baie keer kan ons net stil bly en nie leen vertel of die waarheid vertel. En mense se gevoelens so beskerm. As jy moet praat. En ek weet nie, ja, die traditionele een wat ons altyd oor lag is wanneer een vrou vir jou sê, laat hierdie broek my vet lyk. Okay? Wat sê jy? Nooit. Maar ons sê dit nou lichtelijk, maar het, sê jy ja? Of sê jy nee en jy jok? Nee, ik kan niet, dit is pas in de bak. Maar dat is een goede antwoord, ek gaan hyn onthou. Nie dat het ooit met my gebeur het nie, maar. Goed, terug na wit leen. So, in my opinie, en ek dink dit is nou genoem, geen leen is geregverdig. Hier is mense wat hier wil praat, as julle die microfoon in soende wil vat. As daar die mense met die jode in daar die voorbeeld die waarheid praat, los die gevolge oor in die Here. Wees jy, ons, ek, jy, een man of een vrou van integriteit, dat sy voort vertrouw kan word en los die gevolge aan die Here. En ek het dit nou so half gevra in die sin dat baie keer voel ons kan dit regverdig, maar ons kan nie. Want dit lyk soms asof die motivering die daad kan regverdig, maar dit kan nie. Morna, jy weet in die politiek noem hulle dit diplomatie. Ja. En je weet, dat is Paulus' standpunt ook geweest. Hij heeft gezegd, voor die Jood word ik soos een Jood. Voor die Griek word ik soos een Griek. En voor die Romein word ik soos een Romein. Terwille van die evangelie. Ja. Persoonlijk denk ik, rechtig, daar is niks daarmee verkeerd. Als je met een verdraaide verhaalkie die evangelie by iemand kan uitbring nie. Dit is een moeilike een, stuur so lang die microfoon so en toe. So, vir baie jare het ons kerk onwettig Bybels in China ingesmokkel, om die evangelie te versprei. Maar ons oortree landswet deur dit te doen, maar ons sê vir mense, lees hier die Bybels, dat julle Godse wet kan onderhou. Ons het op een stadium met die verspreiding van die DVD's versprei wat ons nie kopiereg op het nie. So dis die DVD wat ons versprei, wat vir mense sê is belangrijk om die 10 gebooie en die wet te onderhou. Maar ons breek een van Godse wette in die proces om vir mense te sê, hou die wet. So dis een moeilike een, en daar is een prachtige getuienis, ek gaan het baie kortliks deel, en dan sê ster van een man wat Bybels in Roemenië ingesmokkel het. En die Gees het met hom gepraat en gesê, dit wat jy doen is verkeerd.
En terwijl hij in die touw staan bij die grens, haal hij al die Bijbels en al die steekplekken van zijn kar weg. En hij zit het op die voorste sitplek neer en hy sê, Heer, ek gaan nie vertrou. En hij komt uiteindelijk voor en hulle deursoek sy kar en hulle soek al die plekke waar hy weggesteek het. En hulle soek onder andere daarvoor, sien hulle die Bijbels, maar hulle sien het niet en hulle laat hom deurgaan. En hij vertel hoe hy vir die volgende ruk al die Bijbels wat hy in sit, voor openlijk op die sitplek sit, laat niemand. So, dit is een moeilike een, want die een uitdaging is, wanneer ons die evangelie in baie keer sensationele en misschien niet goed wat 100% waar is, gebruik om die evangelie te verkondigen. Later voel mensen ontnuchter, want hulle voel, het ons het volle gejok. So, dit is goeie inzaam, maar dit is een moeilike een. Chester? As ek kan teruggaan naar die begin toe, oor, as ek vir hulle sê, ek het mense wat ek hier so wegbere. Elia het omgedraai gesê, Here, maak sy oë oop, want hy kan sien, dat hulle is meer wat bij ons is, as die wat teen ons is. Ja. So wanneer ons daai, en jy die regte ding gesê, deur te sê, maak die, doen jy die regte ding, en los die gevolge vir God, dat hy dit uitsorteer. En ons het net onthou, dat geen wereldse wet, is bo Godse wet. Correct. So as ek een Bijbel moet insmokkel, omdat daai land sê, hy is nie hier welkom nie, is Godse autoriteit nog steeds bo sy wette. Oké, okay, goeie punt. Ons moet altyd, sommer daarvan atigeer, Godse wet, bo landswette hou. En toch sê hy, gee aan die keizer wat aan die keizer toekom, en aan God wat God toekom. So dit geld vir die wette ook, ja. Mits dit nie Godse oorskry, of downplay, of wat ook al nie. So God bo alles, altyd. Maar daar is die menselijke factor, en die menselijke wette, wat ook moet onderhou word. En as ons gaan met onderkryperei, of met een draaikie daarby gaan bykom, weer eens, waar is jou geloof? Ja. Ek het eergister vir Werner gesê, weet ek kan jare praat, oor wat die laatste 3 jaar basis gebeur het. En dan moet ek self boeke vat en sê, waar is my geloof? So ek kan nie met draaikies kom en een wit lintjie vertel en sê die doel heilig die middelen nie, want dit doen nie. Ja. En dan wil ek net nou, of dan wil ek net sê, Moses het precies dieselfde gedoen as wat Abraham gedoen het. Correct. So, en ons leer nie uit ons foute uit nie. En ek dink die waarheid is God het nooit gesê, dit was nou een goeie ding gewees nie. Hy het eindelijk een vloek op die huis van Egypte gebring as gevolg van die bedrog. So dit is op zichzelf denk ik is, maar kom ons van die voorbeeld van die landswette. So as daar nou een wet uitgevaardig gaan word, en het gaan gebeuren wat sê, dat ons moet op een sekere manier en op een sekere dag gaan bid, dan is het duidelijk teen die woord van God, en dan moet ons bij die woord van God blijven. Maar als daar een wet is wat sê, je mag niet Bijbels in een land invat, nie, dis weer een moeilijkere een, want nergens in die Bijbel sê dat je moet Bijbels in Roemenië invat. So, ek dink ons moet een balans vind, maar vertrouw God en laat die gevolg aan hom oor. Goed, ek wil ons moet afrond met hierdie, Rui. Sorry, can I speak English? Yes, please, you're welcome. We all children of God. And even though we make mistakes, as was done, I'm just trying to think now, we've spoken so far in. Even though you have the power, this is a simple explanation that God, especially when you have a good relationship with God and you make a fault, He's quickly to help you back. Yes. And this is what's happened is He's told us even a white lie is not tolerable. And that's what all three had to learn. In even small mistakes, when you walk the path of God, it counts. Yes. Thank you very much. And I believe the first part of your comment was very important, that God is gracious and He will forgive us when we've made mistakes. And in Abraham's case, that's true. So God sê vir Abraham, deur jou nageslag sal die wêreld geseend wees. Hy het nog nie op hierdie stadium 'n kind nie. So ek dink hy moes vertrou het en geweet het, dat is deur sy nageslag, nie deur Farao se nageslag.
en hy moes vasgehoud aan hy belofte. Maar as die oomblik van swakheid, ons gaan nie verder op ingaan nie, ek wil spring na dinsdagse gedeelte, Abraham en Lot. Uiteindelik is hulle terug in die land, en daar ontstaan so'n bietjie twist tussen die veewagters en so, en hulle besluit, hulle gaan eerder hulle onderskeie vee, gaan elkeen gaan sy eie ding doen. En sy oom, wat ouer is, en waarschijnlijk voorkeur moes kry, is baie edelmoedig, want hy sê, kies jy wat jy wil hê. En Lot kies die beste van die land. So die les wat ons vroeger gepraat het, dat die land geseën is, nie weens hoe dit lyk nie, maar weens Godse teenwoordigheid, het hy nog nie verstaan nie. En Abraham is tevrede, want of hy in die vrugbaarste Jordaanvallei is, en of hy in die berggedeelte van Gilead is, dit maak nie vir hom saak nie. Want God gaan hom seën, want God is met hom, want is Godse teenwoordigheid wat hom seën. Maar dan is een interessante opmerking, dit sê Lot het sy tente opgeslaan in die richting van Sodom. So dit het nie net gegaan oor, kom ons sê die vrugbaarste of die beste deel nie, maar dit het ook gegaan dat sy hart het gehinker na dit wat in Sodom en Gomorra gebeur het. Dis eintlik waar hy op pad was, stadig maar seker. En ek dink een les vir ons daarin, dat eerstens wanneer ons die minste is, die Bijbel praat van ons moet ons wang draai. Nou, dit praat ook af van een oog vir een oog en een tand vir een tand, en een mens moet die twee mooi balanceer. Maar wanneer ons die minste is in een besluit, sal die Heere ons seën. En is interessant, laat precies dieselfde gebeur met Abrahamse seun Isaac. Genesis 26, grou hulle waterpitte en hy kry fantastiese water. En die mense van die omgeving kom en sê, dis ons water. Nou wat sê jy doen as jy in die hitte van Israel een waterpit gegrou het en jy is moeg en net as jy lekker water het, kom eis iemand het op. Ek so beklei, is my water, ek het het gegrou. Maar Isaac staan terug. Hy sê, vat vir julle en hy grou nog een pit. En toe hy daai een kry, toe vat hulle om. En die derde een ook, en ek dink eers by die vierde een, toe ek reg onthou, gaan lees Genesis 26, toe los hulle om uit, toe sê hulle, en die Bijbel sê, nou was vrede in die land weens Isaacse gesindheid. So, dieselfde gesindheid wat Abraham gehad het, deur vir Lot te sê, ek kry vir jou die beste, ek is tevrede, want die Heere gaan my seën waar ook al ek is. En geloof het ek nou al getrek van een plek wat ek een gemakzone gehad het, die Heer het my hierin gelei, ek het niks om oor bekommer te wees nie. Isaac sy seën het daar dieselfde gesindheid, want hy sê, al moet ek 100 pitte grou, dit maak die saak nie. Ek sukkel daarmee. Hoe voel jylle daar? Om die minste te wees. En as mense op jou trap om te sê, dankie, is dit reg? Is dit wat die Bijbel bedoel? Jared? Morne, jy weet, hier kom Abraham sy strategie en sy modus operandi weer vir my tot voorskyn. Die Jordaan, die goeie nuus is, die Jordaanvallei is die mooiste en vrugbaarste. Die slegste nuus is, Sodom en Gomorra is daar. Hy sê, nou weet ek nie om te besluit nie. Maar ek gebruik my ou strategie. Ek tree uit die situasie uit, laat die Heere oorneem. Toe sê hy vir Lot besluit jy, want ek weet, dit sal vir my een teken wees, waar die Heere my wil hê. Baie goeie punt, en hy sal tevrede wees met wat ook al die Heere dan vir hom gee daai. Maar Lotse besluit is hy baie gauw spyt oor, want hierdie area word aangeval deur in woensdagse gedeelte Babyloniese koalisie van klomp konings, en Lot word weggevoer. Nou kan een mens sê, Abraham kon vir homself gesê het, maar daai mannetjie, hy het nou die beste gehad het, ek het nou vir hom gegee, en nou het hy in die moeilikheid gekom, lekker, wat hy vir hom kry, weet, is dit nie hoe as mense voel nie, baie keer word op ons getrap of ons is die minste, dan draai die wiel teen die persoon en dan sê ons, maar nie Abraham nie. En dis die les wat ons uit Abraham sy lewe kan leer, want Abraham kry gauw weermag by mekaar, hartloop achter hierdie ouwens aan en gaan red sy broerskind. Nou bloed is dikker as water en ek dink vir my broers, sisterskind sal ek miskien nie selle doen, so ek dink die element kom ook nog aan. Maar ek dink het vertel ons weer iets aangaande sy karakter, dat hy nie harddraand gewees nie. Want hy weet die Heere gaan hom seën waar ook al hy is. Hy gaan hom self seën in hierdie onderneming en as gevolg van hierdie onderneming.
En hij gaan in geloof en die Heere voorsien van oorwinning en hij brengt alles en allemaal terug. Dat is een wonderlijke getuienis. Hoe reageer ons? Misschien kan u ook niet een getuienis geven, noodwendig, maar net een opmerking wanneer mensen op ons trap. Maar wanneer ons die minste moet wees. Oké. Ja. Ons sukkel daarmee. Ek is nou dood eerlijk, ons praat regheid. Ons moet begin afrond. Maar as mens sukkel ons daarmee, want ons vat het persoonlijk. Ons voel as ons menselijkheid wat aangetast word. Dit is een persoonlijke aanval. Maar as ek soos Abraham glo dat alles wat ek doen deur die Here geseën is, en wanneer mense my te na kom, wie kom hulle eintlik te na? God. En ons moet ook kan terugtreden die strijd soos Abraham gedoen het, soos Isaac later gedoen het, en sê, ek laat het aan die Here oor. Maar ons sukkel daarmee, ons gaan nou nie jok gaan oor nie, dis seker een van die moeilikste dinge in ons christelike wandel, om die minste te wees. En die Here se koninkryk is agterste voor, want hy sê, die wat eerste sal wees, sal laaste wees. En die gelykenis, die wat voor in die, ek kyk nie na julle nie, die wat voor in die kerk is, moet agter gaan sit, en die wat daar agter is, gaan voor in toe kom. Hy sê, dat elke keer, vat hy dit wat ons doen, en hy draai dit onderste bo, en agterste voor, dit wat ons gewoond is aan. Want Godse koninkryk is anders. Geleest. Ek lees hier uit 1 Korintiërs 10 vers 31. Ja. Of julle dan eet of drink of enige iets doen, doen alles tot verheerliking van God. So ons moet sy karakter altyd uit skyn na buite vir die mense. Ja. En ek dink dis 'n goeie opsomming van wat Abraham gedoen het. Hy het God vereer en alles. Die koning wil hom nou vergoed vir die feit dat hy van sy mense ook gered het. En wat sê hy? Ek wil niks sê nie. Niks. Want ek wil nie hê mense sê dat, wat is sy rede? Korrek. So daaron is hy ook edelmoedigheid. Hy kon gesê het, hier is nou een geleentheid om klomp rykdom te kry en eer. Maar eerst in sy oorwinning is een wonderwerk, so hy wil vir God die eer gee. En baie van die konings in die Bybel, as een mens lees in 2 Kronieke 20, die oorwinning van Jehoshaphat. Hy het die grootste weermag in die antieke nabije ooste, 1.16 miljoen mense in sy weermag, voltydse mense. En die konings kom om aan te val, hy gaan val hulle nie terug aan nie, hy verdedig homself nie, hy hardloop naar die Here. En hy sê die Here, help ons. Ons weet nie wat ons moet doen nie, maar ons vertrou in u, prachtige gedeelte. En die Here sê, gaan, na hierdie, ek dink is 3 konings, ja, maar laat die koor voorloop. Julle ken daai verhaal. Nou, in oorlogsvoering was dit nog nooit rarig, een goeie strategie om die koor voor te laat loop nie. Hulle kom achter om jou aan te moedig, maar jy stuur die rekkies vooruit, nie die koor nie. En hy doen dit wat teen, kom ons sê, selfs in hulle terme oorlogsvoering is, en die mense begin voor die tyd al onder mekaar beklei, en hulle maak allemaal mekaar dood, en toe hulle die koers oor die hewel kom, is allemaal dood, is nie een wat het oorleef het. En hier het een groot oorwinning, maar wie kry die eer vir die oorwinning? God. Want nou is het een reuse wonderwerk. As hy met sy weermag ingegaan het en een groot oorwinning behaal het, dan het allemaal gesê, koning Jehoshaphat, ja die Heer het hom gebruik, maar jy het een goeie weermag. Nou is het so bonatuurlijke oorwinning, dat net God kan vereer word. En is diezelfde hier, Abraham wil hê dat God die eer moet kry. Hy wil nie eers betaling ontvang vir dit wat hy gedoen het. Hy wil nie eers petrolgeld hê in ons. Hy wil niks hê nie. Want het mag dalk net wees dat mense omdraai en vir Abraham begin die eer gee. Nou, ek wil afsluit hiermee. God roep vir Abraham, ons het nie gepraat daaroor nie. En vir my, ek praat nie oor Melchisedek, want ons het dit bestudeer onlangs in diepte, so ons gaan nie daarby uitkom. Maar God roep vir Abraham uit sy nasie en uit sy land. En een van die redes is so dat hy 'n voorbeeld kan wees vir die nasies om hom. En Abraham leef dit baie, baie goed uit, want in hierdie voorbeeld wat ons nou genoem het, waar hy niks wil ontvang as 'n geskenk, doen hy moeite dat God vereer moet word. En dat die nasies om hom moet sê, God is die ware God. Nie Abraham is 'n goeie man nie, nie Abraham is 'n ryk man nie. God is die ware God. Die vraag wat ek mee wil afsluit, het
God se strategie in die laaste 4000 jaar enigszins verander? Die antwoord is nee. Hy roep ons vandag nog steeds om daar in die gemeenskap waar ons is, een voorbeeld te wees, sodat die nasies om ons, die mense om ons na ons kyk en een prentjie van God sien wat hulle nodig het, sodat hulle deur ons lewens Godse karakter sien. En as ons lewens soos Abraham lei in geloof bereid is om dinge te doen wat bot selfs by tye met Godse wil, as ons bereid is om hy stap in geloof te neem, as ons bereid is om terug te staan as het nodig is, om die beste vir ander, om die minste te wees, die beste vir ander te gee, om nie haardraan te wees nie, om die hele lesstudie wat ons nou aan gekyk het, dan kan God deur ons een voorbeeld van ander mense wees. En dis my uitdaging vir julle in hierdie week, moenie hierdie net 'n les maak nie, gaan in hierdie week in en sê, Here, ek wil een voorbeeld wees vir ander mense van hoe Jesus lyk. Nie in 'n verwaande sin nie, maar in alle nederigheid, want dis waartoe God die geroep. En nou is dit klaar, ons bid. Onse Vader in die hemel, dankie vir hierdie gesprekstyd, dankie vir Abraham en die les wat opgeteken is in die woord, en die lesse wat ons vandag ons lewens kan leer. Here, ek bid speciaal dat U die week wat voorlê ons sal lei, ons liggies vir Jesus te laat skyn. Ons klein kindertjies is en sing ons wil ons liggies laat skyn en ons wil dit nog steeds doen, want dis U wil vir ons lewens. En daarom wy ons onsself aan U toe. En ek bid vir geleenthede waar ons dit kan doen en wanneer daai geleenthede kom, dat ons hierdie oomblik sal onthou en dan getrou sal volg en sal doen wat U wil hê. Sien elke persoon met hulle behoeftes, jy ken hulle harte, jy ken hulle gedagtes, raak hulle aan, Here. Sien ons ook nou waar ons 'n paar oomblikke asem skep voor die erediens, mag ons daar ook 'n groot seën ontvang, ons gebed, in Jesus naam, Amen.